Tafelsout is 'n voorbeeld van 'n. Korrekte antwoord is C, 'n suiwer stof. Tafelsout is natriumchloried. Dit bestaan dus uit meer as een tipe atoom, maar hulle is in die verhouding 1 tot 1, so daar's 'n vaste verhouding. Daarom is hierdie 'n verbinding en gevolglik val dit onder suiwer stowwe. Onthou, suiwer stowwe het elemente en verbindings. Dis nie 'n element nie, want dit bestaan uit meer as een tipe atoom. Dit val onder verbindings. Dis wel nie 'n mengsel nie, het sy homogeen of heterogeen. As ons wel tafelsout by water sou voeg, dan het ons 'n homogene mengsel. Maar suiwer natriumchloried is 'n suiwer stof. 'n Ioniese binding kom gewoonlik voor tussen 'n metaal en 'n nie-metaal. Dink gou-gou aan natriumchloried. Natrium is 'n metaal en chloor is 'n nie-metaal en dit vorm 'n ioniese binding. Daar is wel uitsonderings en ek dink sommer onwillekeurig aan ammonium, Na4+ wat 'n ion is, en nitraat, NO3-. Ammonium nitraat, wat 'n tipe kunsmis is 'n ioniese binding, maar duidelik kan jy sien, hier's nie 'n enkele metaal in hierdie geval nie. Maar in die meerderheid van die gevalle gaan 'n ioniese binding 'n binding wees tussen 'n metaal en 'n nie-metaal. Watter een van die volgende kom nie as diatomiese molekules voor nie? Nou, as ons praat van diatomies, never have fear of ice cold beer. En al 7 hierdie is diatomiese molekules. Almal is elemente, want hulle bestaan slegs uit een tipe atoom, maar hulle kom voor in pare. Daar's diatomiese molekules wat in hierdie geval voorkom. So die antwoord is koolstof. Koolstof val nie in ons rympie van never have fear of ice cold beer nie. Watter een van die volgende gee die getal van elke soort atoom teenwoordig in een formule-eenheid van kalsiumnitraat? Nou, kalsium vorm 'n kation met 'n lading van 2+ en nitraat is NO3-. Saam gee hulle nie vir ons 0 nie. Plus 2 minus 1 gee vir ons plus 1. Ons moet, met ander woorde, Wakanda forever, ons moet kruis. So dit gaan wees Ca. Nou hier's 'n 1, ons skryf nie daai 1 nie, nes ons nie 'n 1 skryf voor x of x tot die mag 1 skryf nie. Maar die nitraat, en ons moet die hele nitraat polyatomiese ion, gaan ons hierso dan nou 'n 2 daar skryf. So kom ons kyk gou-gou. Hoeveel kalsiums is daar in kalsiumnitraat? Daar is 1 van hulle. Hoeveel stikstowwe is daar? Daar gaan 2 stikstowwe wees. En hoeveel suurstowwe is daar? 3 × 2 is 6. So die korrekte antwoord is D. 'n Verbinding bestaan uit X2+ ione en Y3- ione. Watter een van die volgende stel die formule van hierdie verbinding voor? Ons het dit nou net gedoen, X2+ Y3-. Ons fokus op daardie getalle, plus 2 minus 3 gee vir jou minus 1 en dit is nie gelyk aan 0 nie, so die verhouding is nie 1 tot 1 nie, ons moet kruis. So x en daai 3 kom af hierdie kant toe en dan skryf ons y en daai 2 plus kom hierdie kant toe, ons skryf 'n 2 daar. So die korrekte antwoord is B. Watter formule is die korrekte formule vir kaliumsulfiet? Kalium op jou periodieke tabel, dis 'n alkalimetaal, K+. En sulfiet. Nou wat dit maklik maak, sulfiet lyk so, en daar het ons 2 min, dis sulfiet met 'n D. Dan het jy sulfaat, ook met dieselfde lading, en sulfiet, selfde lading, is SO3. So SO3, 2 min. Ons fokus op daai twee getalle. Plus 1 minus 2 gee vir jou minus 1. Ons moet kruis. So K, ons moet daai 2 met hierdie kant toe kom. Ons skryf hom daar en dan SO3. Daar's 'n 1, so ons gaan niks daar verander nie. Die korrekte antwoord is K2SO3 en dit is C.